Jou salaris bereik 'n plateau, maar jou maatskappy se nie. Dink mooi daaroor. Jy werk harder, jy gee meer, jy bly langer, maar jou salaris, dit staan stil. Jaar na jaar dieselfde verhoging. Terwyl pryse styg, kos opgaan, petrol duurder raak en jou skuld jou inhaal. Maar jou maatskappy, hulle groei, hulle brei uit, hulle maak rekordwinste. Jy het 'n plafon. Hulle het geen limiet. En dis hoekom so baie mense vasgevang voel. Nie lui nie, net beperk. Een inkomste, een salaris, een kans. Dis nie sekuriteit nie, dis 'n risiko. As jou salaris nie saam met jou lewe kan groei nie, moet jy jou strategie verander. 'n Tweede inkomste is nie ondankbaar nie, dis selfbeskerming. Die vraag is net of jou salaris 'n plateau bereik of nie. Die verhoging wat jy kry, hou nie tred met inflasie nie. Daaroor is die vraag, wat doen jy daaraan? Wat doen jy daaraan? Sit vir my ja in die kommentaar en ek sê vir jou, wat het ek daaraan gedoen? Sit 'n ja in die kommentaar.